Môre ons is weer besig nog steeds met die huis, die Dogter van Sion Is. Maar ek het nou vanmôre 'n vars dingetjie ingebring oor wat ek gekry het. Ek is besig met boek 7, ek is eintlik klaar met hom nou. En ek wil dit regtig aanbeveel vir almal wat toegang tot die internet het. As jy nie die boeke het, die boeke kan jy by ons kry. Kos ongelukkig geld, ons moet nie goed druk. Maar die internet is vry op die webwerf nuweopenbaring.co.za. En dat mense na hierdie goed gaan kyk, want dit is regtig baie wonderlike leesstof. Alhoewel ek al hierdie goed deurgelees het toe ons dit vertaal het, het ek nooit die diep innerlike besef nadat omdat Vader daai tyd nog nie vir ons die innerlike woord oop gehad het. So hierdie stukkie is nou 'n baie interessante stuk. Joshua is nou in sy getuieperiode, sy 3,5 jaar, en hy vertel nou, hulle is lekker gemoedelik, almal by 'n tafel, daar by Lazarus se huis, by een van sy gastehuise, ons noem dit nou 'n gastehuis, daai tyd het hulle dit 'n herberg genoem. En julle moet ook baie mooi kyk, alles wat in hierdie gastehuis afspeel, is eintlik 'n teebeeld van ek en jou innerlike gastehuis. Want jou siel is ook 'n gastehuis. Want jy huisves mense daar, as jy mense versorg, as jy vir mense bid. As jy vir mense bid, is hulle in jou gastehuis. Hopelik bid hulle vir jou en jy's weer in hulle gastehuis. En so vorm ons dan een groot geestelike herberg of gastehuis. Dis hoekom Joshua al sy prediking altyd in hierdie plek, wel 90% van dit het hy daar gedoen. En dit was lekker daar. Hulle het nie, daar was nie skaam met kos nie. Daar was altyd genoeg brood, genoeg wyn, genoeg visse en partykeer wat hulle ander goed geslag. Op hierdie geleentheid het hulle 'n kalf geslag. Die Griek by wie hy was. Nou wil hy vertel nou die storie van omtrent 15 jaar gelede. Joshua is omtrent 20 jaar oud. Ons weet niks wat hy gedoen het. Daai inligting is vir ons verborge. Maar hier vertel hy so 'n bietjie, hy en sy pa het houtwerk gedoen, hy was nou sekerlik die ambagsman, of wat noem mense, wat sê appie in Afrikaans? Vakleerling, alhoewel hy alles geleer het vir die ander. Waar die ander ouens 'n boom moes gaan afkap, slat hy 'n boom van omtrent 5-6 meter deursnee met een hou, dan lê die boom, want hy doen dit met die goddelike krag in hom, hy hou maar net die byl vas. Daai tyd het jy net 'n byl en 'n saag gehad, 'n handsaag om planke te sny. En dis net ongelooflik hoe hy sy broers en sy pa gehelp het. Maar nou het hulle na 'n Griek toe gegaan, hulle moes vir hom daar 'n klompie bouwerk verrig, en hulle is nou in hierdie herberg, en hy vertel hulle nou 'n klompie verhale, en onder andere nou hierdie gedeelte, wat vir ons, nadat ons hierdie huis, Dogter van Sion, Philadelphia Ark, wat ook 'n herberg is. Jy kan hierdie 'n gastehuis noem, sal natuurlik nou nie op die klas van gastehuise wees wat ons nou ken nie. Maar ek kan vir julle een ding sê, wat in hierdie gastehuis is, hier's liefde. Ja. En hier's wysheid, en hier's al 7 daai geeste, alhoewel dit houthuisies is. En tog sal Vader eendag vir ons ook ons fisiese omgewing verander, ek weet dit. Hoe meer liefde, dis nou hoofstuk 7 boek 7, hoofstuk 223 van die Johannes Evangelie, vers 10. Hoe meer liefde tot Elohim en sy naaste 'n mens in homself waaragtig sal begin te voel, en hoe barmhartiger hy in sy gemoed word, des te groter en sterker het Elohim se gees dan ook in sy siel geword. Hierdie liefde sal jy voel. Ek kan dit nie vir jou beskryf nie, maar jy sal dit voel. En dit is waaroor alles gaan. En dit gaan nie of jy die Bybel uit jou kop uit ken nie, dit gaan nie of jy kerk toe gaan nie, dit gaan oor niks van daai goed nie, dit gaan of jy die liefde in jou kan voel. En dit is daardie warm gevoel wat jy begin kry, as jy 'n geleentheid gegee word om 'n mens te help, of om 'n mens geestelike kos te gee. Dit is daardie gevoel. Want die liefde tot Elohim en van daaruit tot die naaste is nou juis Elohim se gees in die siel van die mens. Moet julle dit mooi verstaan hoe hierdie ding werk. Elohim se gees in die siel van die mens
Yeshua, wat volkome Elohim is volkome manlik en volkome vroulik. In Adam het hy die oermanlike gees in sy saadlyn geplaas. Maleagi, dink ek 3 of 2 sê, alhoewel hy gees oorgehad het hy dit net in een gegee. Nou ons Bybels het ingeskryf 1 hakkies Adam, wat nie eintlik heeltemal reg is nie. Hy het nie die woord Adam in die Hebreëus daar nie. Dit is in een gene lyn. In een adamitiese gene lyn het hy sy gees uitgestort. En dit is die oermanlike liefde. Dit moet jy altyd verstaan. In hierdie bedeling is Yeshua nou ons liefde. Want hy het gemanifesteer in die vleeslike wêreld, in die materiële wêreld, met sy innerlike vroulike wat aan hom gegee was toe hy gedoop is, die duif, die wit duif, die trooster, die gees van waarheid. Want al voor dit was daar nie 'n gees van waarheid wat eintlik in die mens kon werk nie. Die mens het insig gekry vanuit die tabernakel, vanuit die versoendeksel of vanaf die versoendeksel deur die gees van wysheid is hulle onderrig. En die gees van wysheid is die vroulike wese wat Salomo besing in al sy boeke. Maar dis niks anders as die gees van Vader wat in die tweede vlam in die wysheidsvorm gekom het nie. Nou moet jy mooi verstaan, die waarheid het nou die plek van die wysheid ingeneem, soos ek Sabbat van die kandelaar gepraat het, dat die kandelaar se staander is Yeshua met sy gees van waarheid, manlik en vroulik. Ons siele is almal vroulik. Mans het vroulike siele, vrouens het vroulike siele. Almal van ons het die oermanlike gees in ons gekry wat kom van Vader af, deur die adamitiese lyn. Hoe kom dit deur? Eenvoudig, ek het dit nou al baie gesê, maar ek sê dit vir die nuus. Net soos wat 'n mieliepit die vermoë het dat as jy hom in klam grond sit en die son skyn, dan begin hy mielies produseer en dan maak hy koppe. En dan kan jy al die mielies vat, dit is presies soos die een in die grond. En jy kan hulle weer almal in die grond sit, en so kan jy plant totdat jy die hele aardbol vol mielies het, as jy genoeg tyd het, en genoeg grond, uit 1 mieliepit uit. So het Vader in Adam, 1 keer, sy asem van die lewe in hom ingeplaas, en het hy 'n lewende siel geword. En dit is in die spermselletjie van die man nou aanwesig. Daai sellekiem wat, as jy hom in die grond sit omkiem, daai selle geestelike iets is in die manlike spermsel teenwoordig. En dit gaan deur 'n genelyn. En dit is hoekom die Bybel so ernstig en streng is dat die genelyn suiwer gehou moet word. Die hele woord is teen verbastering. Want as dit uitgaan, as die eiersel van 'n ander ras is, dan kan daar nie verder mieliepitte geproduseer word nie, as ek dit so kan verduidelik. Dan kan suiwer adamitiese nageslag nie meer gewaarborg word nie. Nou het jy jou siel wat die vroulike is, en jou siel is nou blootgestel aan die trooster, want Joshua het dit 40 dae na hy opgestaan het, het hy opgevaar, en 10 dae later op die 50ste dag op Pinkster, wat nou voor ons lê in Mei maand, het hy die trooster, die moedergees uitgestort. En dit is nou daardie gees wat in die siel werk as die vroulike deel. Sien jy nou dat van buite af kom die trooster nou in die siel in, trek in die siel in, verheerlik die siel in liefde, wysheid, krag, waarheid, al die dinge wat ons nou al geleer het, sodat die siel op 'n liefdesvlak kan kom, waar sy kan een word met haar gees, die oermanlike, wat nie nou vir ons beskikbaar is nie, want hy kan nie wees nie. As Joshua nou hier moet wees, moet hy ons maar vernietig, want niemand, as jy nie in hom gaan glo nie, dan gaan hy jou moed uithaal, want jy het gesien en jy het nie geglo nie, dan is jy vir ewig verdoem. En hy sal dit nooit doen nie, maar die trooster wat soos 'n moeder werk, wat 'n moeder is wat haar bruid aantrek met die regverdige dade, daardie gees, as jy daardie gees bedroef, dan sal sy altyd na jou toe terugkom, totdat jy op 'n stadium dan laster teen daardie gees. En dan onttrek daai gees uit jou siel uit.
Nou vertel vir my nou, hoe kan jou siel nou sonder daardie gees ooit een word met die bruidegom gees? Kan nie. Bruid en bruidegom word een in jou en my. Want Yeshua is 'n volkome goddelike wese, bruidegom en bruid in een. Maar hy het sy bruid na ons toe gestuur. En ons word een met die bruid, en dan kan ons weer een word met die bruidegom. En dan is ons kinders in daardie huis volkome een met die bruidegom. Wat eintlik niks anders te beteken as dat wat Yeshua reg gekry het, deurdat hy nou opgestaan het as Elohim, as God, volkome een met die Vader, hy is die Vader, gaan hy ook vir ons dan dieselfde gee wat hy gekry het. Dis beteken, jou manlike en vroulike in jou gaan een wese word. Jy het jou vroulike, mans het hulle vroulike deel iewers in die heelal of op die aarde, ons weet nie waar ons helftes is nie, want ons was aanvanklik ook goddelike wesens geskape. Androgeen, manlik en vroulik in een. Dit wat ons nou op die aarde sien, waar man en vrou twee is, dit is 'n val, dit is 'n verval in die skepping. Wat gebeur het, want Adam en Eva was as een wese geskape. Man en vrou het hy hulle geskape, en sy was in die man teenwoordig. En toe dit nou nie meer so werk nie, toe moes Vader hulle aan die slaap maak, en toe skei hy die liefde en die wysheid. Nou, as jy dit verstaan, dan sal jy die verder goed ook verstaan. Het ek daai hele paragraaf gelees? Okay. En as die hele mens uiteindelik tot suiwer en weldadige liefde geword het, dan het ook die volledige eenwording van die siel met Elohim se gees in haar plaas gevind. Ek hoop julle verstaan dit nou 'n bietjie beter. Dan het die mens vir ewig die allerhoogste lewensdoel bereik wat Elohim vir hom gestel het. Nou is jy Elohim. Dit is wat sy skepperskinders wat vir ons voorlê. Elohim self, vers 11, is immers in hom die allerhoogste en suiwerste liefde, en dis is die gees wat deur Elohim aan elke mens gegee is, dit ook. Dit moet nou ontwaak word, want dit slaap in jou. Word die siel deur haar vrye wil heeltemal net soos die liefde van die gees uit Elohim, dan is dit ook duidelik dat hulle een geword het met die gees uit Elohim wat in haar is. So deur in die werke van die gees te wandel, die vroulike, die moeder, wat nou die siel voed met allerhande insigte, soos byvoorbeeld daardie 7 geeste wat almal van die moeder kom, en die wat nog nie Esegiel 1 verstaan nie, hulle dink dis 'n UFO, dit is nie. Dit is die moedergees wat net bespreek word, sodat ons dit kan verstaan, wat gedra word deur daardie wiele. En gedra word deur die 4 lewende wesens, maar wat 7 vlerke het, wat nogal in die boek van herinnering sê, suster teen haar suster gestel is. Nie langs mekaar nie, suster teen die suster. En dit is daardie gees wat nou van buite af op jou en my inwerk, sodat ons al hoe nader aan die bron van alles kom, naamlik ons innerlike gees. En die siel neem dit op, die siel sê, ek gaan nou nie meer suip nie, ek gaan nie meer dwelms gebruik, ek gaan my tempel skoonmaak. En dan sê die gees, die 7 geeste, baie dankie, nou kan ons alweer dieper in jou ingaan. En dan sê jy, maar ek gaan ook nie meer skinder nie, en ek gaan ook nie meer kwaad spreek van mense nie. Ek gaan nou net vrolik, vriendelik wees met almal. En dan sê die gees dankie, en dan kom die moedergees al hoe sterker in die siel tevoorskyn. En nou word hierdie siel 'n lewende siel in die sin, dat sy nou nader en nader kom aan die oorspronklike manlike gees wat binne in jou is. En so begin die twee dan nou een word. En so word jy dan liefde. Maar dit kan nie gebeur sonder die inwerking van die 7 geeste nie. En as hulle dit word, is een, dan is hulle ook voleindig. En daar is geen bepaalde tyd daarvoor vasgelê nie, maar dit sal die eie gevoel van die siel moet sê en aangee. Jy bepaal die tempo. As jy nog 'n bietjie lus is vir die wêreld, dan gaan jy nog 'n paar jaar aangaan. Maar as jy nou regtig dit afsny, dan raak dit vinnig. Die vers 13, die ware suiwer en lewende liefde is in haarself geheel onbaatsigtig. Sy is vol deemoed, aktief, vol geduld en erbarming. Sy sal nooit iemand onnodig tot las wees en duld graag alles. Sy skep geen behaag in die nood van haar naaste nie, maar sy is altyd daarop uit
om elkeen te help wat hulp nodig het. Nou kan ons dit weer lees. En nou kan jy in jou eie innerlike gaan vra of hierdie eienskappe daar teenwoordig is. Ek kan nie vir jou sê of dit nie daar is nie of daar is nie. Baie keer kan ons uit mense se werke en hulle lewe sien, hierdie en hierdie gees is sekerlik nie daar nie. Dis nie een van ons wat hier sit nie, en allermins ek, wat kan sê ons is helde in al hierdie eienskappe nie. Ons worstel elke dag met die eienskappe. Maar minstens is ons besig om te worstel. Daar's duisende, miljoene mense op aarde wat nie eers bekommerd is nie, en wat nie worstel nie. Onbaatsigtig, dit beteken, daar's niks te min vir jou om te gee nie. Jy is vir jouself altyd die laaste. Hoeveel mense kan dit sê? Hoeveel mense kan sê, dat as ek 12 appels het, en ek moet vir 10 mense mee deel, sê ons mos altyd, ok, is ons my appels, so ek gee 10 appels uit, dan elkeen 1 en dan ek 2, want dit was vir myne. Ek kan ons nog 2. Dan sê Joshua, nee, het werk nie so nie. Elkeen kry 1, jy kry die 11de een, en dan vat jy daai ander ene, die oorblywende een, dan deel jy hom in 10 stukke op en jy gee dit vir jou naaste, maar nie vir jou. Dis is 'n maklike voorbeeld om vir ons te wys waar ons nog tekort skiet. Vol deemoed. Deemoed is sagtheid. Dit is almal weet wat deemoed is, maar dit is die oordrewe vorm van nederigheid en hulpvaardigheid en sagtheid wat ons mans en ek self baie sukkel mee. Aktief. Nou ja, dis baie belangrik. Jy moet aktief wees. Dit beteken jy moenie wegloop as jy siek mense sien en jy wil graag die gawe van genesing hê nie. Jy moet juis oral daar wees waar siek mense is, sodat Vader jou kan help. Dieselfde met evangelie, as jy die woord wil verkondig, moet jy juis by mense wees. Jy moet nie gaan wegkruip in die Karoo of waar ook al mense gaan wegkruip en sê, hulle gaan nou hier vir Vader dien, want daar is nou niks meer onheil en onreinheid nie. Besluit self, waar is die oesland? Is die oesland in 'n gebied wat elke 10 vierkante kilometer 2 mense is, of is die oesland in 'n gebied waar elke 10 kilometer 100,000 mense is? Besluit jy self. Ek praat nou nie van lokasies nie, ek praat van blanke gebiede. En dis die oesland. Dis waar jy aktief moet wees. Want ek kan jou waaragtig verseker, as jy nie aktief is nie, gaan jy nie sterk word nie. Hier is ons nou allemaal amper 10 jaar na die herberg aktief, en ons nog steeds bemeester ons dit nie. Nog steeds is hierdie duiwelgees partykeer te sterk vir ons almal. En rukke jou uit geduld uit, rukke jou uit deemoed uit, ensovoorts. Vol geduld en erbarming. Erbarming is natuurlik dat jy meegevoel het met iemand se saak wat hier kom. En dit is nogal 'n probleem wat ons in die bestuur het. Mense kom hier in, dan sê hulle regtig tree op soos duiwels, maar as jy nou werklik hulle geskiedenis gaan sien, dan moet jy slaan jou hande saam deur wat hulle gegaan het in hulle lewens. En dan moet jy erbarming hê vir dit wat hulle moes deurgaan. Waar in die meeste gevalle van vrouens hier veral, is natuurlik verkrachting en molestering terwyl hulle kinders was in hulle ouer huise. En daarvoor moet ons dan erbarming hê, want die gevolge van daardie dade is gewoonlik drank, dwelms, vrou te onbeheerste demoon in haar van seks, en sy kan nie ophou nie, sy spring van een man se bed na die ander. En dan moet 'n mens ook kyk of daar nie aan daardie gees met gebed iets gedoen kan word, wat sy natuurlik self die wil moet hê, maar ons kan die wil versterk, of hy. So daarmee moet 'n mens geduld hê, en geduldig wees. Dit gebeur nie oornag nie, want hierdie goed kom oor lang jare. Jy kan dit nie nou in 10 minute in 'n gebedssessie in die kerk uitsort nie. Dis wat die kerk ons dink. O, jy het 'n probleem, ons sien jy is nie lekker nie, kom voor dat ons vir jou bid. Daar sê jy's nou skoon. Nonsens. Jy moet saam met daai persoon leef om daardie persoon te help. Die gees wat in ons behoort te wees, sal nooit iemand onnodig tot las wees nie, en duld graag alles. So jy moet baie kan vat. Of soos ons in Afrikaans sê, jy moet baie kan sluk.
Ek het al oorweeg om die plaas se naam te verander na Slukplaas toe. Want jy sluk die hele dag. Maar nou ja, dit is die job wat ons moet doen. Sy skep geen behaag in die nood van haar naaste nie, so sy is nie daar lekker, jy wou mos, kyk nou hoe gaan dit met jou nie. En ons is baie keer geneig tot dit, nê, myself is, as ons sien hoe hierdie klomp liberales nou deurloop, hulle plase gevat word, omdat hulle dit en dit aan hulle gedoen het, dan sê ons, ja, kyk net, nê, lekker vir jou hoor. Jy wou hulle ons help, kyk nou wat het hulle aan jou gedoen. Dit is nie Vader se gees wat nou in jou praat nie, dit is nou 'n smalende gees van Lucifer. Ons moet tot vir hulle ook bid. En om elkeen te help wat hulp nodig het. Elkeen. Natuurlik weet ons met wie hy praat, elkeen in sy volk. Dit is die verstrooides en Juda waarvan hy 'n lid was. So is die suiwer liefde ook in die hoogste mate kuis en beleef geen vreugde aan die geilheid van die vlees nie. Maar des te meer behaag die suiwerheid van hart daar. Nou ja, as ek nou al kyk hoe kerk beraders die mense stuur na sekswinkels toe om hulle huwelike op te kikker, dan weet ons waar is hierdie kerke nou. En hulle berading gaan net oor seks en nie oor liefde nie. En hier sê Vader dat die suiwer liefdesgees, die waarheid, die trooster, is kuis. Dit beteken die kinders sal kuis aantrek wat hierdie gees in hulle het. En die oomblik wanneer jy onkuisheid in so 'n mens opmerk, dan weet jy alreeds dat daardie gees nie in hulle is nie. Onkuisheid is te danke aan die goed van die wêreld wat vir ons aangebied word as normaal. Vrouens lyk nie meer soos vrouens nie, hulle lyk soos hoere. Lachende, uitlokkende hoere wie se uithangborde orals beskikbaar vir almal is. Dit is nie Vader se gees nie. En wanneer jy jou oë verlustig in sulke dinge, is jy ook nie in Vader se gees nie. Dan is jy gegryp deur so 'n geilheidsgees. Geilheid by mans natuurlik is hulle wat elke vrou sien as 'n potensiële prooi wat hy op jag moet maak, getroud of ongetroud, kind of vrou, maak nie saak nie, hy is uit daarop. Dit is sekerlik die hoof of die toppunt van alle boosheid. Want weet jy wat, alhoewel prostitusie die oudste bedryf in die wêreld is, sou dit nie gewees het as daar nie 'n hoereloper was wat van haar 'n prostituut gemaak het nie. En daarom is Joshua in die nuwe Openbaring sê, prostituie sal ek nog help. Ek sal nog medelee met hulle hê, soos wat hy met die vrou gehad het wat na hom toe gebring is. Maar hoerelopers, nooit. Dis verskriklik. Want die siel van die mens, wanneer die siel van die mens, vers 15, ook so sal wees deur inspanning van haar eie wil, dan is die siel soos haar gees en is dan ook in Elohim voleindig. Dan het die vroulike verenig met die manlike in jou, die trooster en Joshua het een geword. En so weet julle nou baie presies wat julle te doen staan om die suiwer geestelike volleinding te bereik. Wie hom geheel en al daarop sal toelê, sal ook die vinnigste voleindig wees. En wie vlytig en erns sy bes doen om hierdie weg te bewandel, sal ook altyd waarlik en verseker deur Elohim gehelp word, om die allerhoogste lewensdoel te bereik. Daarvan kan julle almal seker wees. Want as Elohim julle nou al via my, en hy is toe in sy 20's, te hulp kom, terwyl julle byna geen vermoede daarvan gehad het, dat daar so 'n weg bestaan nie. Hoeveel te meer sal hy julle dan nie te hulp kom, wanneer julle hierdie weg, deur eie werksaamheid sal bewandel nie. Het julle dit begryp? Nou ja, ons het vandag sy volle leer wat hy vir ons gegee het, en dit is wat jou innerlike huis of herberg nodig het, dis wat hierdie plek nodig het, en as almal in die liefde wandel, sal almal doen aan sy naaste wat hy graag aan homself gedoen wil hê, en sal daar nooit nodig wees dat ons vergaderingkie op vergaderingkie hou,
van die een wat dit gedoen het, en die een wat dat gesê het, en dis regtig, soos 'n huis vol kinders hierso, maar van die kinders is al 70 jaar oud, hulle kan nie met mekaar oor die weg kom, hulle kan nie hulle eie probleme uitsorg. Die verse wat Yeshua sê is, as iemand teenoor jou onreg gedoen het, gaan sorteer dit uit met hom. Moenie na Dirk toe kom en met hom om dit kom praat nie. Ek stel nie eintlik belang in al julle goed nie, maar ek sê jou help. Maar nadat jy eers alleen na hom toe gegaan het, toe wil hy nie luister nie, toe vat jy iemand saam, daar is hoofde aangestel oor die groepe op hierdie plaas, dan die Ans is daar bo, en Louise is daar onder, en Mia is daar onder, en so kan julle dit daar, stap saam met haar na die ou toe, of die vrou, en sê, dit is die probleem, gaan jy nou daarmee op. En as hy dan sê nee, dan bring jy hom, soos die woord sê, voor die gemeente, en in ons geval sal ons dit nou nooit hier hanteer voor almal en voor die kameras en alles nie, maar na die gemeente se bestuur toe, en daar sal ons die saak uitsorg. Maar moenie na ons toe kom, as dit nog nie gedoen is nie. Dit is iets wat jy self moet ontwikkel. Almal wat nou daar sit, vers 18, was vol verbasing oor my geleerde woorde, en selfs Josef, dis sy pa, sy aanneempa, so wys en waarheid ek homself nog nooit, byna nooit hoor praat nie. Daarop rig hy hom tot my en sê, waarom het jy ons priesters nog nooit op so 'n manier onderrig nie? As daar een van hulle hier aanwesig was, sou hy seker ook anders oor jou begin dink het. Nou, Joshua was 'n vakleerling, hy was 'n timmerman, hy het huise gebou en allerhande hout dinge gedoen. En hy het nooit gepraat nie. Van sy 12de jaar het hy nooit weer gepraat. Hy het net basies sy vakgebied gepraat en met sy ouers omgegaan, maar nooit weer wysheid voorgebring nie. En nou antwoord hy, dit is ook 'n antwoord vir vandag se wyses. Hy noem hulle hier skerpsinniges. Yeshua sê, ek ag my eerder in staat om die visse in die see te bekeer as onskerpsinnig is. Net so ietsie ter inligting, net so 'n dag voor hierdie uitspraak, toe het hy hierdie mense almal by 'n skerp skiereiland wat so in die see uitgaan. Toe het hulle almal daar by mekaar gehad, toe sê, kom laat ek julle wys dat selfs die visse in die see hulle skepper erken, en toe roep hy hulle. Toe roep hy elke spesie wat in die see is, toe swem hulle hier voor hom verby, en dan spring hulle so uit, as hulle voor hom kom om hom eer te gee. Dat hierdie mense verstom gestaan het, elke vis, elke kreef, elke diertjie, tot die skulpe. Toe vra die een ou Sireneus of hy nie van hierdie skulpe kan kry, en die sê, Joshua, gaan stuur 'n boot en vat vir julle van die mooistes, wat baie, baie waardevol was. En dit is wie hy is. Hy is die skepper, was al reeds in hom teenwoordig. Ek raai jou ook aan dat nog Jakobus, nog jy, want Jakobus die broer was saam, tuis iets vertel van wat hom hier alles afgespeel het. Want dan sou julle groot probleme met die skerpsinniges kry. Want hulle hart is verstokter as die hardste klip, en hulle siel is baie onreiner as 'n vark in 'n stinkende poel. En eerder bou ek nog 1000 stalle vir varke van die Grieke, en ander heidene, waar dan ook, as dat ek een woord sou verspil aan ons uiters dom, duister en kwaadwillige rabbies in Nasaret, Kapernaum en Chorazin. Maar daar sal nog wel 'n tyd kom waarin ek ook daar my mond oral sal oopmaak, maar nie om hulle te troos nie, maar as 'n oordeel oor hulle wanneer hulle bose maat sal vol wees. En dit is ook die boodskap wat hy vir baie van ons aan die einde van die tyd gee vir die predikante. En vir die pastore wat nie Yeshua wil aanvaar en nie sy gees in hulle wil opneem nie. Hulle is erger as varke in 'n stinkende poel. En jy kan met hom niks oor die liefde praat nie, want vir hom gaan dit net oor homself. En daarvoor moet hulle die oordeelswoorde van Yeshua ontvang, en ek glo dat hierdie lesings wat hy my gee ook deel is daarvan. En as mense dan aanstoot neem daaroor, ek kan nie help nie, maar dis sy woorde. Kyk hoe mooi het hy met hierdie mense gepraat. Kyk wat het hy oor vir hulle. Hy sê, my oordeel sal oor hulle kom. Wat staan in die skrif? Hy kom nie om ons te oordeel, maar die woord wat hy gespreek het, oordeel ons almal.
Amen.